Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Dit is lekker dat jy saam is hier in die Desember vakansie, ons Kersverhaaltyd. Ons kyk na Jesus se geboorte, ons kyk na Jesus se groei, ons kyk na die verskillende rolle wat almal gespeel het en die funksies. Nou, vandag gaan ek weer 'n bietjie terug Kersverhaal toe. Die funksie van die skaapwagters was baie uniek vir my en ek het al gepraat, hulle was gewone mense en hulle het almal vertel en hoe hulle die eerste groep mense wat die storie oor en oor vertel het en evangeliste was van vandag. Maar vandag wil ek dit net 'n bietjie draai na dit bring groei in jou lewe wanneer jy besluit om die storie te vertel. Kom ek net weer lees, Lukas 2:16 tot 18, hy sê, hulle gaan toe haastig daarheen, dis nou die skaapwagters, en kry vir Maria en Josef, en die kindjie wat in die krib lê. Toe hulle hom sien, het hulle vertel, wat oor hierdie kindjie aan hulle gesê is, dis deur die engele, né? Almal wat dit gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters hulle vertel het. Nou, dis baie belangrik, net die ander wat dit gehoor het en wat verwonderd is, en dis baie belangrik, ons moet die evangelie gaan verkondig in die uithoeke van die wêreld, sê die Bybel, né? Ons moet almal vertel, maar wat doen dit aan die skaapwagters om te vertel? En dis wat ek dink ons baie keer mis. Ons besef nie hoe groei ons wanneer ons vertel nie. Mens, een van my grootste groei areas in my lewe, in hoe Jesus groei in my, is wanneer ek ander vertel. Dis seker my nommer 1 groeipunt, is, ja, ek lees baie en ek luister preke en ek lees baie boeke en ek doen baie Bybelstudie en ek bid baie, praat met die Here, maar wanneer ek die meeste groei, is wanneer ek het probeer verduidelik vir iemand anderster. Dis asof my gedagtes self dan punsgewys raak. Dis asof hierdie klomp gedagtes wat ek binne my kop dink en wonder oor Jesus, sodra ek daaroor begin praat, en ek hoor myself dit sê, dan begin dit vir my sin maak. Dan begin ek self agterkom, dit werk mooier so, en ek spot nou die partykeer as ek preek, dan na die tyd, dan dink ek het dit nie voor die tyd so mooi gehad, soos wat dit uiteengesit word in my kop, wanneer ek het begin hardop sê nie. Mens, een van die maniere hoe jy kan groei, dat Jesus nooit binne jou doodgemaak word nie, is om ander daarvan te vertel. Jy groei wanneer jy dink jy help ander, nou help jy eintlik jouself. Dis hoe die koninkryk werk. Jy dink, ek gee so baie en ek moet ander help en ek's 'n selleier en ek's 'n bediening en ek doen so baie. Wanneer jy ander help, groei jy. En Jesus groei binne in jou. Wees 'n skaapwagter. Vertel vir almal, oefen om jou storie te vertel, oefen om ander aan Jesus voor te stel, oefen om saam met ander te bid, oefen om ander te beskerm. Wees 'n skaapwagter. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons. En wow, U is so wonderlik wys in hoe U die koninkryk uitgewerk het, dat wanneer ek ander help ek eintlik myself. Wanneer ek dink aan ander wat hel toe gaan en ek wil hulle vertel, dan keer ek dat ek self gaan, dan groei ek self, en Jesus groei binne in my. So Here, vandag, hierdie Kerstyd, maak ons evangeliste in die karavaanparke, maak ons evangeliste langs die braaivleisvure, maak ons evangeliste by die vakansieplekke, in die strand, in die familiekeiers. Laat ons vertel, wat het Jesus vir ons gedoen? Laat ons vertel van die engel, wat in ons hart verskyn het en oor Jesus gepraat het en hoe wonderlik ons lewe verander het toe Jesus deel geword het daarvan. Help ons, Here, laat Jesus groei in Jesus naam. Amen. Dank, liewe vriende, sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.